Die misleiding in die Christendom, deel 15.1. Is die kruis 'n gesneede beeld? Ons hier in Suid-Afrika en baie ander lande bestaan uit verskillende rasse, kulture, gelowe. As ons in die strate afstap of by winkelsentrums kom en ons sien mense, kan ons dalk uh, dadelik onderskei watter geloof hulle is. As ons die man in die straat sien, weet ons dat hy 'n moslim is sy baard wat hy dra, sy hoofbedekking en sy klere wat hy aantrek. As ons die manne in die straat sien, weet ons dat hulle Jode is, oor die kippa, die baard, die klere en die tsitsies wat hulle dra. En as ons die mans of vrouens sien met die kruise om hulle nekke, in hulle ore of op hulle kar speeltjies, dan weet ons dat hulle Christene is. So word ons gekenmerk aan ons geloof. Baie dra ook die kruis omdat dit hulle aan Jesus laat dink. Hy het ons vir ons sondes gesterf en ons losgekoop. Maar waar sê dit dat ons 'n kruis moet dra om ons aan Vader te laat dink? Nêrensheen. Ek sien welde in die skrif dat ons tsitsies moet dra. Numeri 15 vers 38: Spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, hulle moet vir hulle klossies maak aan die hoeke van hulle klere en hulle geslagte en aan die hoekklossies 'n draad van blou stof vasbind. Hoekom moet ons dit doen? Nommerie 15:39. En dit sal julle as klossies dien. As julle dit sien, moet julle aan al die gebooie van Javed dink. Dat julle dit doen en nie heelhard en jul heel oë navolg waar julle agteraan horeer nie, sodat julle aan al my gebooie mag dink en dit doen. En aan julle Elohim, heilig mag wees. Ek is Jawe Elohim wat julle uit Egipte land uitgelei het om julle Elohim te wees. Ek is Jawe Elohim. Dit wil sê die Tsitsis laat ons dink aan Vader se gebooie en sy wette en ook sy verlossing oor ons uit slavernye dat ons sy Elohim is. Die Tsitsis is nie 'n kruis nie. Dit word ook nie van hout gemaak nie siezies gesien word as 'n verlossing uit slawerny, word die kruis ook deesdae gesien as die verlossing uit slawerny. En almal hang iets aan wat nie skriftuurlik is nie en dien die hout van die houtkruis. Dis is die siezies as 'n simbool van verlossing en nie die kruisie. En dit is wat Jaweh gesê het wat ons gaan doen. Ons lees in Deuteronomium 18:64 En Jahwe sal jou verstrooi onderal die volke van die een einde van die aarde tot by die ander einde van die aarde en daar sal die ander gode hout en klip dien wat jy en jou vaders nie geken het nie. Ja, ons dien die houtkruis en die klipkerk gebou vandag. Ek het al by die Bosveld Mighty Men gehoor hoe die eienaar van die plaas die manne aanbeveel en sê dat daar 'n groot houtkruis by die bedieningstent is. En onder die kruis daar 'n boks waar hulle hul gebedsversoeke kan inplaas. Hy het ook gesê, "Gaan kniel voor die voete van Jesus en plaas hier gebedsversoeke daarin." Dit wil sê, hy sê niks anders te as om te gaan kniel voor 'n gesnede beeld nie. Jesus hier kan sien wat baie Christene doen. As die kruis nou werklik Jesus se verlossingsboodskap uitgedra Wat noem jy dan dit? Jammer vir die verdraaide naam, maar is Jesus hier dood? Waarom 'n kruis langs die pad plaas? Wat beteken die kruis daar langs die paaye waar ons dit sien? Dit beteken iemand is mos dood daar. Nee, Jesus wat daar dood is nie, maar dat daar iemand daar dood is. Dit wil sê dit is 'n memorial stone sonder om dis respectvol te klink of om te dink dat ek nie omgee oor die moorde nie wil ek nou weet wat verteenwoordig die kruise elke kruis hier by die witkruis monument verteenwoordig 'n boer sy vrou of sy kinders wat gedood is dit wil sê dit is 'n memorial stone 'n memorial park eintlik verwys dit dalk na die verlossingsboodskap van Jesus of na die dood van 'n persoon? Nee, dit wys dat iemand daar dood is. Dit wil sê die kruis is niks anders as 'n simbool van die dood. Maar nou sal mense sê, "Nee, jy verstaan nie die simboliek daar agter nie." Want alles moet mos simbolies hè om hul siening te regverdig. Hulle sal sê Jesus het hom verlos van die wêreld en hulle is nou saam met hom. En dit is wat die kruis simboliseer. As Jesus nou 2017 jaar terug eers gesterf het, hoekom was die kruis al 4000 jaar terug op Prins Amun se graf gesien gewees? Dan is daar nog 'n kruis met 'n sirkel op, die grafsteen. Die kruis word die ankh genoem. Ons sal later daarna kyk. Dis as die kruis nou die Christelike geloof uitbeeld. Neem ek aan dat hierdie volgende mense ook Christene is. Is Iron Maiden 'n Christelike geloofsgroep? Hulle dra al oukeruise. Hulle sing ook van die Sign of the Cross. Lyk like die groep soos 'n Christelike groep. Ook 'n kruis om die arm. Miley Cyrus is ook 'n Christen. Kyk, sy dra ook 'n kruis. Kyk bietjie mooi na die kruis wat sy saam met haar geel toppi dra. Kyk na sy vorm. Ons sal later na daai vorm van die kruis kyk en dit bespreek. Madonna is ook baie Christelik. Kyk, sy dra ook altyd 'n kruis. En kyk na die video Love to Tell Confession Tour waar hulle geld insamel vir weeskinders wie se ouers dood is aan vigs. Kyk net die oulike Bybelversies wat hulle aanhaal vir hierdie video. So heel onskuldig en tog vir so ou goeie ou doen. Maar kom ons kyk hoe het hierdie video begin. Madonna aan 'n kruis vasgenaal. Huh. En dan gebruik hulle ook hierdie skrifgedeeltes ook vir hierdie goeie ou doel om fondse in te samel. Is dit nie, nie lasterlik wat sy doen aan die kruis nie? Blykbaar nie. Dan weet ek nie of julle al gehoor het van Alister Crowley nie. Hy was beskou as the wickedest man in the world and the satanist en hy was ook bisexual. Kyk net hoe was die wickedest man in the world geklee geweest. Ook met 'n kruis op die bors. Kyk net hoe Christelik lyk hy met sy kruis. Nou sal mense sê hy is 'n Satanis en hy maak 'n bespotting van die kruis om Jesus se verlossingsboodskap nie te besoedel. Maar nee, dis steeds nie die geval nie. En soos ons gesien het van die 4000 jaar oue mummie prins Amun wat ook die kruis en die anker op sy graf gehad het was dit 'n eeue ou simbool. Baie sal sê Konstantin het 'n visioen van die kruis in die hemel gesien. En dit is hoe die kruis ontstaan het. Ek ek kwoteer uit die christianhistoryinstitute.org. Heersol his own eyes the sign of the cross of light in the heavens above the sun and bearing the inscription by this symbol you will conquer. He was struck with amazement by the sight and these whole army witness the miracle. Die krisis was nou ook ingebring deur hom net soos die Sondag Sabbat. Die vervolging van die ware gelowiges soos Daniel 7 vers 25 geprofeteer het, het gevolg en miljoene gelowiges wat Vader se wet, sy feeste en sy besnydenis toegepas het, was vermoor. En ja, hy het gekankoer. Hy was suksesvol in hierdie weg met soos vader gespreek het deur Daniël. Daniël 11 vers 36. En die koning sal doen net wat hy wil en homself verhef en hom groot hou bo enige 11 eh, enige god. En teen die elohim van die gode sal hy wonderbaarlike dinge spreek. En hy sal voorspoorig wees soos Konstantin was totdat die grimmigheid ten einde is want wat vasbesluit is sal uitgevoer word. Sou was hy suksesvol in sy weë om miljoene gelowiges te vermoor en sy valsgodsdiens in te bring. Maar nee, ons hang sy geloof, sy simboliek en sy gesneede beelde aan en ons verchristelik alles. So hierdie Katolieke Kerk ook die Knights Templar gehaat wat hulle militêre vleuel was. Hieruit is ook die ontstaan van die groot geldmagte, die Illuminati. I quote here from Wikipedia. Knights Templar in their distinctive white mantles with a red cross were among the most skilled fighting units of the crusades. Non-combatant members of the order managed a large economic infrastructure throughout Christendom, developing innovative financial techniques that were an early form of banking and building fortifications across Europe and the Holy Land. Hulle was ook bekleë met 'n rooi kruis op hulle bors. Hene het 'n groot slagting gemaak onder Vader se volk, alles onder die vaandel van die kruis. Weerens is die kruis 'n simbool van die dood. Maar het Konstantin 'n nuwe geloofssimbool gesien daar in die hemel? Daar is baie inligting oor hierdie onderwerp oor die kruis. Gaan Google gerus as u meer wil weet of as u my wil toets in wat ek hier sê of ek regtig die waarheid praat. Ek gaan net hierdie gedeeltes kwoteer. The pagan cross was worn suspended from the necklace of the Vestal Virgins of Pagan Rome. Even as Roman Catholic nuns wear it now, seemingly in imitation of their predecessors. Borrowed from the Babylonian mystery religion, even in Egypt, the pagan cross is found on necklaces or on the color of their dress. The cross, this symbol of the Babylonian God, is referenced at this day, and the way in which it is represented among them form a striking commentary on the same language applied by Rome to the cross. Alexander Aesop. Clearly, the cross of the mainstream Christian churches is pagan through and through. It is the veritable sign of Babylon. Tradition ascribed the invention of the adoration of the cross to a woman, the queen of Babylon, Semiramis. The so-called Christian cross then is pagan to the core was Jesus crucified on the cross. The ancient Greek goddess Diana is pictured with a cross over her head. In much the same way the Virgin Mary it is represented by many medieval artists. Bacchus the Greek god of wine is often pictured wearing a headdress adorned with crosses. Different types of crosses were used in Mexico centuries before the Spaniards arrived. The Egyptians used the cross symbol in abundance, as did the Hindus. The surprising thing is that the Christian use of the cross did not begin until the time of Constantine, three centuries after Messiah. Archaeologists have not found any Christian use of the symbol before that time. According to one writer, W.E. Vine, Expository Dictionary of the New Testament Words, article Cross, the cross as a Christian symbol was taken directly from the pagans. The New Testament does not specifically describe the instrument upon which Yeshua Messiah died throughout Acts 5 verse 30, 10 verse 39. en 13 bis 28 tot 29 refer toe dit as 3 'n volterpaal is nie 'n kruis nie in die misleiding in die Christendom reeks nommer 9 het ons gesien hoe ons die nommer van die dier uitwerk en dit is om vandag se alfabet met die nommer 9 te maal byvoorbeeld a is 1 maal met 9 b is 2 maal met 9 ensvoorts en dan z natuurlik 26 maal met 9 Dit is as jy die woord krag vat en dit so uitwerk, kry jy 666 toevallig. Ek stel voor dat indien u nie video 9 gesien het nie van die misleiding reeks dat u daarna sal kyk. Dit word in detail daar bespreek. Ek moet ongelukkig hier stop met deel 1. In deel 2 gaan ons kyk of Yeshua op 'n kruis vasgenaal was of nie. Indien jy enige video's in hierdie reeks gemis het, gaan na Facebook of YouTube en soek onder Postbox Ministries. Vir nog ander leerdinge gaan na soundlear.com en soek onder Postbox Ministries. Geseënde dag.